Goedemorgen gemeente, goedemorgen bij Goeie Vrijdag. Kruisiging van ons Jesus. Ek hoop en ek bid dat jy vandag, net al waar jy is, net al waar jy beweeg, die kruis van Jesus sal sien. Dat jy dit sal ervaar en dat jy dit sal beleef. Kom ons sluit die oor net daar waar ons is. Heere Jesus, as ons voor die kruis staan, dan voel ons soms dat woorde nooit genoeg sal wees nie. Dat acties nooit genoeg sal wees nie. As ons voor die kruis staan, wil ons saam met u net sê, dit is volbring. En die kruis maak ons stil. Here, ek bid vir elke persoon wat hier na luister. Elke persoon wat hierdie sien, wat hierdie hoor. Here, laat u rustigheid in hulle hart sal plaas, dat u ons sal fokus op die kruis wat voor ons staan vandag. Spreek, Here, want u dienaars luister. Amen. Goeie Vrydag is die dag van teenstrijdighede. Ons is altyd gelyk besig om te sterf en op te staan na die liewe lewe. Maar vooral vandag, ons is allemaal akteurs in hierdie verhaal. Ons is die skare wat verlede week geskree het, loof en prys om Hosanna vir die seun van David, maar ons is dieselfde skare wat nou geskree het, kruisig. Ons is die vrouens by sy voete, ons is die krimineel wat langs hom gekruisig word. Ons is die soldate wat hom spot en ons is dalk die Josef wat sy graf vir hom offer. Ons streef vandag oor die pijn van hierdie wereld en ons ervaar ons medeplichtigheid aan daardie pijn. Ons streef dan daarom getuies te wees van en deel te neem aan Godse helende krag in hierdie wereld. Gemeente, hierdie is die regte tyd. Die tyd waarin Jesus Christus doodgegaan het en ons bevry dat ons die nuwe lewe kan hê. Gemeente, my skriflesing kom vanmorgen uit Jesaja 52 vers 13 tot 53 vers 12, so dit is een redelike lang stuk. En ek wil jou uitdaag as jy nie te moeg is nie, en as daar klomp tieners by jou is, laat hulle eerder die tekst lees op hulle selfoon as wat hulle te doen, wat ek nou kan sê. Maar as jy genoeg krag het, sit net vandag agteroor, maak toe jou oë, en luister na hierdie tekst. Luister en beleef dit saam. Want is een ongelooflike tekst. En ek hoop en ek bid dat het iets op jou hart strade sal roer, en dat jy iets sal hoor. Ek lees uit Jesaja 52 vers 13, tot Jesaja 53 vers 12. Hy sal hoog in aansien wees, hy sal baie eer ontvang, baie van mense was ontsteld oor hom, hy was so misvormd, dat hy nie meer soos een mens gelyk het nie. Nie meer voorkoms van die mens gehad het nie. Maar hy gaan baie nasies laat opbring en verbasing, van verbasing. Koning sal sprakeloos voor hom wees, want hulle sal iets sien wat hulle aan hulle vertel is nie. Hulle sal iets te wete kom wat hulle nog nooit gehoor het nie. Wie sal ons glo as ons hom hiervan vertel? Wie sal die mag van die Here hierin kan raak sien? Die dienaar wat soos een lood, wat voor die Here uitspreid, soos een plant wat wortels skiet in droë grond. Hy het nie skoonheid of pracht gehad, dat ons om na hom sou wil kyk nie, nie voorkoms dat ons van hom sou hou nie. Hy was verag en deur mense verstoot, een man van lyding wat pyn geken het, iemand vir wie mense die gesig weggedraai het. Hy was verag, ons het hom nie gereken nie. Toch het hy ons leiding op hom geneem, ons siektes het hy gedra, maar ons het hom nie beskou as een wat gestraf word, wat deur God geslaan en gepynig word. Oor ons oortredings is hy deurboor, oor ons sondes is hy verbrysel. Die straf wat hy vir vrede moes bring, was op hom. Deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Ons het allemaal gedwaal soos skape, ons het elkeen sy eie pad geloop, maar die Here het ons allemaal sy sondes op hom laat afkom.
Hij is mishandel, maar hij het geduldig geblij. Hij het niet gekla nie. Soos een lam wat na een slagplek toe gelei word, en soos een skaap wat stil is als hij geskeer wordt, het hij niet gekla nie. Terwijl hij gelei en gestraf is, is hij weggeneem, en wie van zijn mensen het dit ter harte geneem, dat hij afgesny is uit die land van die lewende is. Hij is gestraf oor die sonde van mijn volk. Hij het graf gekry by goddeloos is. Hy was by sondaars in sy dood, al het hy geen misdaad gepleeg nie, en was hy nooit vals nie. Dit was die wil van die Here om hom te verbrysel, om hom die pijn te laat lei. As hy sy lewe as skuldoffer gee, sal hy die nageslag hê en nog lang lewe, deur hom sal die wil van die Here sy doel bereik. Na sy bitter lyding sal hy weer die lig sien, en hy sal die Here ken, my dienaar, die regverdige, sal baie mense regverdig maak, hy sal die straf van hulle sondes dra. Daarom gee ek hom 'n ereplek onder die grootes. Hy sal saam met die magtigens oorwinning vier, omdat hy hom aan die dood oorgegee het, en as misdadiger beskou is, omdat hy die sonde van baie op hom geneem het, en vir oortreders gebid het. Tot sover in die woord van die Here. As ons kyk na die Hebreër boek Jesaja, is hier een gesprek wat plaasvind tussen God aan die een kant, deur die profeet Jesaja vir die volk Israel. En daar word aan hulle gesê, en daar word vooral klem gelê, dat daar een verhouding en een verantwoordelikheid tussen die volk moet wees en tussen God moet wees, en ook een verhouding en een verantwoordelikheid moet wees tussen die volk Israel en die volke om Israel. Die volkse werk is om as getuies op te tree van Godse trou, van Godse waarheid, sy heiligheid en vrede op te tree. Maar hierdie volk doen precies die teenoorgestelde. Hierdie volk kies keer na keer teen God. Hulle draai hulle rug op hom en hulle gaan aan op meer as een geleentheid. Hulle word meegesmeer deur die wêreldse se lekker en se oortuigings, afgodsdienst, ontrouheid en ongehoorsaamheid is waarmee hulle self besig is. Hulle het teen God gekies, teen die God wat hulle veronderstel is, om verteenwoordig, het hulle rug gedraai en hulle eie kop gevolg. Hulle het hom net as nog 'n opsie gesien en nie as die enige, ewige opsie nie. Nou, mens kan nie iets verteenwoordig as jy nie absoluut daarin glo nie. Ek kan nie sê ek is heeltemal ingekoop op Toyota as ek eintlik meer van Ford hou nie. Net ek dink daar's rarige mense daar buite nie. En as daar is, is jy meer as vry om met my te kom praat. Ek kan mooi luister. As ek nie ingekoop is op my huwelik nie, dan gaan die huwelik nie werk nie. Hier staan die Israeliete weer op 'n punt waar hulle rondspring tussen gedagtes, waar hulle God kies wanneer hulle wil kies en dan weer wegtree as die wêreld weer vir hulle lekker lyk. Hulle spring tussen twee gedagtes rond, hulle kies, okay, maar nou is God, nou is ek teen God, nou is ek vir God, nou is ek teen God. En hulle val. Daar's altyd negatiewe gevolge as jy nie ten volle in iets glo nie. As ek nie ten volle vir my huwelik en in my huwelik glo en ont verteenwoordig nie, gaan dit maklik vir my wees om egsbreuk te pleeg. As ek nie ten volle in is op 'n plan nie, gaan dit maklik vir my wees om ander planne te soek. Hier gebeur presies dieselfde. Daar's 'n gevolg. Daar's 'n gevolg van Israel se rondspring op gedagtes. Hulle word in ballingskap weggevoer, weg van alles wat vir hulle mooi is, weg wat alles van wat vir hulle kosbaar is, want julle sien God draai sy rug op hulle, soos wat hulle rug op God gedraai het, en hulle word weggeneem van alles wat vir hulle kosbaar is, hulle word gestroop, en hulle word stikkend gemaak. Elende is nooit lekker in die gemeente, my elende is nog soveel erger, as jy besef, maar is my eie skuld gewees, dat ek in hierdie elende opgeëindig het. Om in moeilikheid te wees is nooit lekker nie, maar het breek mense moed as jy besef, maar ek kan niks hieraan doen nie. Ek kan niks hieraan doen nie.
net God kan, dan verloor mens mense moed. En hier is waar Jesaja nou is, hier is waar Israel nou is, hulle is op een punt waar hulle nie weet waar toe nie. En dan komt God in Jesaja 52 tot 53 en God praat met hulle, en dit is die stuk wat ons nou vandaag gelees het, dat God sy diensknegt gaan stuur om hulle uit hierdie situasie te help. Waar God weer eens tot sy volk sy redding gaan verskyn, nie omdat hulle so oulik is nie, maar om Godse liefde en genade te wys, reik hy uit en stuur hy sy diensknegt om hulle te kom red. Waar hulle eers 'n trotse volk was wat alles vir hulle self kon doen, wat 'n tempel gehad het, 'n mooi land gehad het, sit hulle met niks. Waar hulle self altyd kon help, kom hulle op 'n plek waar hulle besef, maar ons het onsself stikkend geloop. Ons kan nie verder nie. En hierdie diensknegt moet nou kom in ons te red. Hierdie gaan echter beteken dat hierdie diensknegt ongelooflik zwaar gaan kry. Dat sy aangesig gaan wees van iemand wat hy nie wil sien nie. Dat hy verstoot gaan word, dat hy vervloek gaan word, dat hy deurboor gaan word vir hulle sondes, verbrysel en gepynig gaan word. Sonder om het woord te sê, sal hierdie diensknegt pyn, siekte en die gevolge dra van hierdie volk. Hy sal geduldig en sonder om te kla alles doen wat die Heere van hom verwag. Sy wil en die Heere sal wil, sal een wees. Omdat die volk sy nie een was nie, moet hierdie persoon nou kom en saam met die volk, saam met die wil van God beweeg. Gemeente, ek hoop dat hierdie stuk iewerste klokkie lui, vooral hier op Goeie Vrydag, dat jy sal besef dat hierdie verhaal is my en jou verhaal. Waar een volk teen Godse wil gekies het, is het ek en jy. Want as die wil van God vir ons belangrikste ding in hierdie wereld was, zou Adam en Eva nooit die vrug geëet het nie. Want al wat zou beteken het, is dat hulle sal op Godse woorde standvastig word. Maar hulle het nie. Hulle het teen God se wil gekies. En soos die Israeliete weggevoer was in ballingskap van alles wat vir hulle kostbaar en mooi is, doen die sonde precies dieselfde met ons. Lees ons in Johannes 10 vers 10 wat sê, die dief kom en steel en slag en roei uit. Want dis wat sonde kon doen. Sonde kon maak 'n muur tussen ons. Sonde kon maak 'n muur tussen my en God, en sonde kon maak 'n muur tussen my en my naaste. Sonde kon verwoes verhoudings, want God, heilige God, kan nie sonde na by hom bring nie. So hy stoot jou weg, of ons stoot onsself ook weg. En sonde verbreek verhoudings met ons medemens. As ons kinder, as ons vloek, maak het mense seer en het stoot hulle weg. Ons het dus net soos die Israeliete in ballingskap, ons rug op God gedraai. En dit is ons eie toedoen, dit is die ergste van, ons het hierdie self veroorsaak, en ons kan niks daan doen. Ons het in hierdie moeilikheid en ons kort iemand om ons hier uit te red. Genadiglik kom God en hy stuur Jesus Christus om vir ons te kom sterf van 'n kruis, om vir ons vervloek te word, om vir ons verneder te word, om vir ons stikkend gemaak te word, dat hy ons uit hierdie gat uit kan uithaal. Om Godse wil na te streef wat ons nie het nie, stuur hy vir Jesus. Om in die tuin van Getsemane te stry, angsbevange te wees. Te sweet soos bloeddruppels. Maar om steeds by 'n punt te kom en te sê, Vader, nie my wil nie, want ek is bang. Nie my wil nie, want ek wil nie hierdie doen nie, maar U wil. Dis wat Jesus vir ons kom doen het. Hy het Godse wil vir ons kom leef. Godse wil vir ons kom doen, want ons kon nie dit doen nie. Al die stikkend, al die seer, al die ellende kom neem om my te vergewe van my sonde. En het stop nie net waar hy vir my gesterf het nie, maar hy het ook opgestaan. Hy het die dood oorwin. Hy het nie net gesterf vir my sonde nie, hy het dit oorwin. Hy het die derde dag weer opgestaan uit die dood. En hy het my sonde
oorwin. Die dood het nie meer een houvas op ons nie. Hy leef. Hy het genade uit my kom red. Genade onbeskryflik groot. Op een dag soos hierdie pas dit om ons sonde te bely en Jesus vast te gryp as die een wat vir ons sondes betaal het. Ons omvang sy versoening langs die weg van die skuldbelydenis en herkenning dat ons sonde gedra het. Meer as dit, een het gesterf en daarom het ons allemaal gesterf. Begin verstaan dat Jesus plekke met ons geruil het, die onskuldige vir die skuldiges, die geseende vir die vervloektes, die regverdiges vir die onregverdiges. Luther noem hierdie die groot ruiltransaksie, want ons het die dood verdien en uit van ons lewe gebring. Wat my gebed echter vandag is, is dat hierdie weer eens jou hart snare sal roer. Dat jy sal stil kom staan by die kruis en dat jy dankbaarheid sal buig vir wat Jesus vir ons kom doen het aan die kruis. Dat jy vir 'n oomblik sal stil sit en dink, wat het hy vir ons gebring? Maar dat jy nie net daar op jou knie sal bly. My gebed is dat het verder sal gaan. My gebed is dat het nie net die hartsnaal sal raak nie, maar dat die kruis wat radikale liefde is, waar iemand alles vir ons gegee het, jou sal drijf om naar binnen te kyk, sal kyk waar hou jy nog vas aan jou eie ego, dat jy net soos Jesus gestroop sal word van al jou afgoderij, van jou eie ego, dat jy sal sit en dat jy sal besef, ek kan nie dieselfde hier opstaan nadat ek die kruis van Jesus beleef het nie. Dat ek kan nie dieselfde wil wees nie. Ek moet verander. Dat ons moet besef dat God as diensknef en slaaf my en jou sonde kon verdien het. Waar hy dien gedien het tot die dood. Dat ek sal besef dat ek niks anders kan doen as om gestroop te word van my ego nie. Want ek kan nie my ego voer en Jesus dien nie, want dan dien ek nie Jesus nie. Ek moet toelaat dat ek sal besef, maar ek het niks wat my eie is nie. Net Jesus Christus, die kruis wat genoeg was, die kruis wat volbring was, mag ek besef dat dieselfde vir my geld as vir Jesus. Swaar kry en pyn, die emosies wat Jesus moes ervaar het, is die emosies wat ons in hierdie wêreld nie kan vermy nie. Die kruis het nie gekom om dit weg te neem. Die kruis het nie gekom dat ek en jy 'n heerlike lewe kan hê nie. Die kruis het nie gekom dat my lewe maanskyn en rose sal wees nie. Die kruis het nie gekom om my te vrywaar van stikkendheid nie. Dit het gekom gewys dat ek stikkendheid gaan ervaar. Dat ek moet gestroop word, dat ek moet sterf dag in, dag uit vir my Here. Die kerk van Jesus Christus is soos wat die bekende Afrika sendeling dokter Albert Schweitzer dit gestel het. Die heilige gemeenskap van hulle wat die merk van pyn dra. Dit is die gemeenskap wat hulle identificeer met die man Jesus Christus wat lyding geken het. Die Franse filosoof Simon Weil van huis uit de atheïs vertel dat sy op universiteit 'n oortuigde Marxist geword het. In poging om oortuigings prakties uit te leef, het sy besluit om 'n paar jaar in die maatskappy te gaan werk. En hierdie was haar ongelooflike uitdaging. Sy het ongelooflike swaarkry gesien en beleef, hard gewerk, die ongeskiktheid en die neerdrukkendheid van die mense om haar het haar heeltemal gekniehalter en laat val. Na 'n paar jaar het sy daar uitgestap, gebroke liggaam en gebroke siel en gebroke gees. In 'n poging om haar dreigende selfmoord te red, laat haar ouers haar na vakansie na 'n klein dorpie in Portugal gaan. Sy beskryf haar ervaring wat sy daar gekry het as volg. Dit was aand en dit was volmaan. Die vrouens van die vissermanne het afgeloop na die skepe toe, elkeen met 'n kers in die hand, terwyl hulle ou gesange wat vol hartseer was gesing het.
Niks kan daarmee vergelijk word nie. Ek dink nie dat ek al ooit so pynlik mooi gehoor het nie. Daar het ek begryp dat Christendom vir al die godsdienst vir die slawe is, dat slawe nie anders kan as om het aan te gryp nie, en dat ek self een slaaf is. Vir hulle wat swaar kry, is die kruis nie nog iets wat hulle moet dra nie, maar word die kruis iets wat hulle dra. Swaar kry en pyn help ons om gouer te besef dat die lewe is broos. My lewe is soos 'n kleipot in die hande van die Here. Swaar kry laat my besef dat ek nie altyd in beheer gaan wees nie. Swaar kry stroop my van elke deel van my ego. Daar is niks wat oorbly en waarop ek 'n aanspraak maak nie. Maar ek is maar 'n bedelaar voor God, want hy is al waarop ek kan roem. In die ware lewe word God as ware kerk, as gemeenskap wat die merk van pyn dra, is daar geen manier hoe ons daarvan weg kan kom by 'n punt waar ons volkome gestroop van alles vir God kan staan nie. Voordat ons kan groei as kerk, as kinders van die Here, moet ons nou in die wêreld toe gaan en besef dat as ons voor God staan, as ek en jy voor die Here Jesus Christus staan, is ek hulpeloos, is ek gebroken en is ek bo alles afhanklik. Ons kan nie verby die kruis stap en nie toelaat dat dit 'n ewige merk op ons los nie. Ons kan nie hier opstaan en verder loop en nie dat die kruis iets aan ons raak nie. Die kruis moet ons anders laat dink, moet ons anders laat beweeg en moet ons anders laat leef. Die agting wat die kerk moet hê, wat kinders van God moet hê, is in hierdie wêreld om nie rond te gaan en vinger te wys daar waar ons is nie, om nie die morele high ground, soos die Engelsman sê, te volg nie, om nie op my troontjie te sit en te dink ek is beter nie. Dis om te gaan daar waar mense ly. Dis om te gaan en myself vereenselwig met die mense wat stikkend is. Dis om te gaan en hulp te bied aan die gebrokenis. Om by die kruis te sterf en saam met Jesus op te staan. Die graf is leeg, dit moet ons ook weet. Ons seer en ons stikkend help ons sterf, maar ons deur die seer en die stikkend beweeg en opstaan en beweeg waar die Vader ons wil gebruik. Die kruis roep ons nie net tot dankbaarheid nie, maar ook tot aksie. Eerstens roep die kruis ons tot 'n radikale navolging van Jesus. Om Jesus radikaal na te volg beteken om hom te kies bo alles. So om te kies deur alles, in alles en vir alles. Dis om dan deur dankbaarheid nie anders kan beweeg as in sy wil nie. Tweedens, moet ons gemeenskap nadink oor die spesifieke omstandighede waaronder ons die kruis vandag moet laat lewe. Om die kruis te sien is om te besef dat daar radikale liefde is van Jesus vir ons allemaal. Jesus het my lief, al het ek om verraai, al het ek om verloon, al is ek soveel anders as wat hy is. Nog steeds het hy vir my gesterf. Mag ek hier die kruis vat na die mense wat het so nodig het, na Etosha poort toe, na mense wat stikkend is, mense wat seer is, mag ek die kruis daartoe vat met woord en daad, mag ek daartoe gaan en disippels maak van die Here Jesus Christus. En derdens, op Goeie Vrydag besef ons hoe duur God se genade is, want God se genade is duur. God se genade het Jesus Christus lewe gekos. My goedkoop daadjies, my goedkoop dade, beteken niks. Beteken niks. Ons hoef niks te doen om hierdie genade te verdien. Maar dit het alles gekos om hierdie genade te bring. Amen. Gemeente, ons gaan nou saam nagmaal gebruik. En wat wonderlik nou is, as jy nie jou nagmaal goedjies reg het nie, druk die pause knoppie en dan gaan kry jy dit gou. Die wonderlike ding is dat ons vandag die nagmaal kan gebruik as saam as gemeente, en ek hoop julle sit ook saam met my nou 10 uur en gebruik saam nagmaal en dink aan die
die lewe van Christus. Voordat ek dit doen, kom ons sluit net die oë. Here, waar ons nou om die nagmaalstafel by mekaar kom, hoor ons daar waar ons is, as gesinne, as enkellopendes, Here, waar ook al ons hierdie video kyk, reg oor die wêreld, is daar mense wat nou nagmaal gebruik. Here, bid ek regtig laat ons voor die kruis net sal stilstaan vir 'n oomblik. Nadat U vir ons sal wys, waar het ek nog ego? Waar laat ek nie toe om gestroop te word nie? Waar is ek nog besig om my eie wil te kies in U? Here, daar waar ek nog besig is om 'n wrok te hou teen iemand, Here, laat ek nou die video pause om 'n persoon te bel en sê, maar ek wil hierdie regmaak. Here, dankie vir die nagmaal. Dankie, Here, dat ons hier by mekaar kan wees. In Jesus se naam alleen. Amen. Nou, gemeente, die nagmaal het Jesus self ingestel. Die laaste aand, die donderdag aand, het hy saam met sy disippels om die tafel gesit en die wonderlike ding is net toe hulle instap het Jesus voor hulle gebuig en hulle voete gewas. Jesus Christus, die een wat nog altyd was en die een wat nog altyd is, het gebuig en as dienaar sy disippels se voete gewas. En toe het hulle allemaal om hierdie tafel gesit. Allemaal wie hy nou net sy voete gewas het, Petrus wat hom sou verloon, Thomas wat sou twyfel, Judas wat hom sou verraai, en elke lewe ander een van hulle wat hom alleen gelos het, sit om hierdie tafel. En hy vat die brood en hy breek dit en hy sê, hierdie is my liggaam, gebruik dit, en elke keer as hulle het gebruik, dink aan my. En hy het die wijn gevat, die beker, en hy het gedrink en hy sê, hierdie is my bloed, elke keer as hulle het gebruik, dink aan my. Want julle sien, in die nagmaal vier ons dat hy vir ons gesterf het. Treur ons ons sonde en besef ons ons broosheid. Besef ons dat ons ook stikkende mens is. Gemeente, mag ons vir 'n oomblik stil wees. Mag ons vir 'n oomblik kyk na die brood wat voor jou is. Jesus het dit gevat aan en hy het dit gebreek. Ek wil hê julle moet daarna kyk, of julle stuk vat, dit breek tussen mekaar. Ek wil hê julle moet dit ruik. Ek wil hê julle moet dit voel. Jesus het gesê, hier is my liggaam, wat vir jou gebroek is. Neem dit, eer dit, en dink aan my. Toe het Jesus die wijn gevat, die beker. En hy het gesê, hier is my bloed. My bloed wat deur julle sal vloei. My liefde vir julle. My gebroke liggaam aan 'n kruis. My bloed wat vir julle gevloei het. Neem dit. Ruik dit. Kyk daarna. Jesus se bloed het vir ons gevloei. Jesus se lewe is vir ons uitgestort. Neem dit as en dink aan sy bloed wat vir jou gevloei het. Jesus het aan die kruis gehang en het gesê, dit is volbring.